Goeienaand, welkom by die dies. Die polisie sê dit nog moordenaar in Gauteng drywe goed. En die lewe van 8 vroue, 17 ons is gevind. En er nog van die geld tot de regters geneem van die moordenaar. En Gautengse polisie sê so toeloop. Maar nog voor alles van die alles wat is. De 900 mensen stoot en alles geëis. Er is nog 17 mensen stoot en alles geëis. En nog 800 plezier van de mensen stoot. En Georgia in de wetenschap gaat alles weer van vooraf. Ons moet gekeer van die alles geëis naar die gesoe gedagtes. Wat is so gelijk in die van vooraf. Ons zien weer op BGC 3. Op BGC 3 gooi je naar de rustige verder. Tot ziens.